Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand Matrieks. Baie welkom by my H-klas rondom rekeningkunde se eerste vraestel. Besef net asseblief dat hierdie nie genoeg gaan wees as jy net daarna kyk. En alles wat ek doen is maar wat ek gaan kyk het wat in die vorige vraestelle gebeur het en wat ek dink dalk moontlik in hierdie vraestel kan verskyn. So asseblief, gaan leer nog steeds. Maak nog seker dat jy jou werk ken en werk asseblief aan vraestelle toe. As ons kyk in die verlede, sal die vraestel bestaan hopelik uit 4 vrae. Jy gaan begin met finansiële state wat jy onmiddellik gaan bestaan uit 'n inkomste staat en of 'n balans staat. Belangrik en of. Daar was al vraestelle wat beide gevra is. Jou tweede een gaan oor kontantvloei en finansiële aanwysers. Dan gaan jy hierdie aanwysers moet vertolk en daarna eindig hulle die afgelope tyd met 'n vraag oor korporatiewe bestuur wat eintlik die minste van alles stel. As ons begin by vraag 1, is die nuutste tendens wat hulle vir jou vra om heel eerstens die waarde van die slotvoorraad te gebruik deur gebruik te maak van 'n waardasiemetode van voorraad. Onthou, jy moet nog steeds weet hoe werk jou 3 metodes van voorraadwaardasie. Die spesifieke voorraadwaardasiemetode wanneer ons klein hoeveelhede van 'n duurder item koop, byvoorbeeld my Bugatti. Eerste in, eerste uit, en onthou ek en jy sê, we begin under. So dit wat oor is, is die laaste wat ek gekoop het. So ek verkoop eers my eerstes. Onthou ook net om by eerste in, eerste uit te gaan kyk na terugsendings en dit ook in ag te neem. En dan die geweegde gemiddeld waar ek en jy die streepie trek, die rande bo sit en die eenhede onder. So dit lyk vir my of in die verlede op die eerste vraag gegaan het dat jy die waarde van die slotvoorraad moet bepaal. Die tweede gedeelte van die vraag gaan waar jy die ware vermindering moet bereken. En onthou ek en jy het altyd gesê, daar is 3 dinge wat ek moet agneem. My ou bates se ware vermindering, my nuwe bates se ware vermindering, as ook die stukkie addisioneel. Dit wil sê die stukkie waardevermindering wat plaasgevind het, vandat ek die begin van die jaar gehad het, totdat ek die bate verkoop het. Onthou om beide daai drie komponente ag te neem wanneer die ware vermindering bereken. En dan beweeg hulle van ware vermindering af na my bate verkoop toe. En onthou ek en jy het altyd 'n tydlyntjie getrek waar ons gesê die kosprys minus die opgehoopte ware vermindering en onthou die opgehoopte ware vermindering is die begin van die jaarsin plus die stukkie addisioneel en dit gee vir my my draawaarde en dan vergelyk ek dit met my verkoopprys. En dan weet ek en jy, as my verkoopprys groter is as my draawaarde, is dit 'n wins. En as my verkoopprys kleiner is as my draawaarde, is dit 'n verlies. Onthou, beide daai wins of verlies moet in my inkomste staat verskyn. So hulle begin met 'n paar aansuiwerings waar ek vermoed dit gaan daai drie wees. Daarna beweeg hulle na 'n balansstaat toe of 'n inkomste staat toe. En ek en jy gaan eers gesels oor ons inkomste staat of die staat van omvattende inkomste. Onthou, in my inkomste staat kom slegs inkomstes en uitgawes. Moet asseblief nie bates, laste of eienaarsbelang daar gaan inkarring nie, want dit gee vir jou 'n negatiewe punt vir 'n vreemde item. Onthou jou voorsiening vir oninbare skulde en onthou ook dis die aansuiweringkie gedeelte wat in my inkomste staat inkom. En ek en jy het ons gepraat oor verminder. En ek en jy sê as ek my voorsiening verminder, die in sê vir my 'n vermindering is 'n inkomste ten opsigte van my aansuiwering. Waardevermindering moet hom nie vergeet nie. Dan is daar 'n handelsvoorraad tekort of oorskot. En onthou, dit is die enetjie wat in die inkomste staat kom. So dit is my handelsvoorraad wat in my proefbalans verskyn minus die waarde van my voorraad wat ek by die vorige blaai uitgewerk het om die oorskot of die tekort te kry. Onthou dit so. En dan die wins en verlies met verkoop van bates. En onthou, as daar 'n brand of 'n diefstal is, werk ons die verlies of die wins net soos by bateverkope. Onthou ook, as daar 'n diefstal is of 'n brand, die versekeringseis is my krediteur en die versekeringseis wat ingestel word, word beskou as die verkoopprys van die bate of die handelsvoorraad wat vernietig is.
Dan sukkel ons altyd met die onderste gedeelte van die inkomste staat. Want onthou, dit is netto wins voor belasting. Minus inkomste belasting gee dan vir my wins na belasting. As hulle dan vir jou gee jou wins voor belasting, en hulle sê jy moet werk na wins na belasting toe, en die winskoers, die belastingkoers is 30%, moet jy onthou my wins voor belasting is 70%. Onthou ook in die vraag wat ons gehad het, waar hulle bijvoorbeeld vir ons die inkomste belasting gee as 30%, en hulle gee vir ons die bedrag hier, dan kan ek daarvan af teruggaan na my netto wins voor belasting, of ek kan uitgaan werk my wins na belasting. Want ek en jy sê ons breek werk so, dit wat ek wil hê, kom bo op die lijntjie, en dit wat ek het, kom onder die lijntjie. So as ek die belasting het, en is 30%, om dan die netto wins voor belasting te kry, vat ek die belasting, ek maal dit met 70, want dis wat ek wil hê, gedeel deur die 30 wat ek het. Klein dinge wat ons nie moet vergeet by my inkomste staat nie. As hulle hier gaan en hulle vraag om te verlaan staan, en of beide van hulle, onthou jy moet die vorm van jou balansstaat uit jou kop uitken. En dit lyk vir ons deesdae of die neiging is om die hele een vir jou te vra, en dan moet jy dit invul soos wat jy die inligting kry. 'N paar dinge. Onthou jy begin met jou tasbare bates, nota 3, en onthou jou tasbare bates is altyd deur die draawaarde. Dan jou belegging, en pas op daarvoor as daar 'n belegging is wat binnen 1 jaar verval, want onthou, hy skuif na kontant en kontant ekwivalente toe. My bedryfsbates het net 3 dinge, voorraad, my handels en ander ontvangbares, en my kontant en kontant ekwivalente. My voorraad bestaan uit my slotvoorraad, wat ek aan die begin van die vraag uitgewerk het, deur middel van die voorraad wat daar sien. Dan tel ek by my verbruiksgoedere voorhande, en onthou wat ek en jy gesê het, my skryfbehoeftes is dan altyd 3 dinge. Dit wat ek gekoop het, in die proefbalans, dit wat ek oor het, voorhande, en dit kom in die balans staat, en dit wat ek gebruik het, en dit kom in die inkomste staat. So as hulle vir my sê, ek het 10 rand sin gekoop, ek het 7 rand sin gebruik, en ek het 3 rand oor, dan kom die 7 rand sin wat ek gebruik het in die inkomste staat, en die 3 rand wat oor is, kom by my voorraad in. Onthou op by handels en ander ontvangbares of my debiteer om jou hakkies te gebruik. En 9 uit 10 keer bestaan my hakkies uit my debiteer uit. Ek minus my voorsiening vir onminbare skulde. Ek tel by my 2 aansuiwings, my opgelope inkomste, en my uitgawes wat vooruitbetaal is. Ek tel by my deposito vir water en elektrisiteit. Dit is die enetjie wat die eerste keer nou weer verskyn het by jou rekord eksamen. En dan as SAID of inkomstebelasting of die ontvanger 'n debietsaldo het, dan tel ek dit ook by. Onthou as SAID 'n debietsaldo het, dan beteken dit die ontvanger skuld my nog geld. En onthou ook dan plus of minus ek my oordrag. Dit is die T-rekeningkie wat ek en jy trek wanneer ons sê, 'n krediet sal doen by 'n debiteer moet oorgedra word na die krediteure groepe. So dit is 9 uit 10 keer waaruit my debiteure bestaan of my handels en ander ontvangbares. My kontant en kontant ekwivalente, bank met sy positiefes, plus my klein geldkas, plus my wisselgeld, plus my vaste deposito, die gedeelte wat binnen 1 jaar sal verval. So ons hanteer die vaste deposito net soos my lening, dit wat binnen 1 jaar verval, skuif ek na bedryfsbate toe. My aandelehouers belang, weet ek en jy, jy gaan definitief kry gewone aandele kapitaal se nota en behoue inkomste se nota. En dis ook om ek vir jou gesê, dis belangrik. Jy kan nie sonder hierdie vooraf kennis dit kom skryf nie. My langtermyn laste is my lening, minus dit wat binnen 'n jaar terugbetaal moet word. Onthou wat ek en jy vir mekaar gesê het, al wanneer ek weet wanneer ek hier wat die rentebedrag is, is die einde van die jaar wanneer ek die staat vanaf die bank af ontvang. So dit minus ek. My bedryfslaste, handels en ander betaalbares, my krediteure,
is my inkomstes vooruit ontvang, plus my opgelope uitgawes, en dan plus en minus ek die oordrag wat ek daar uitgewerk het by my debiteur. En onthou, ek en jy het altyd die streepie of die teerrekeningkie getrek om dit te doen. Dan kom by my korttermyn lening, dis wat binne 1 jaar is, wat ek afgetrek het by my last, by my langtermyn laste, by oortrokke bank, SAID apart, met sy krediet sal doen. Dit wil sê wanneer ek die ontvanger nog geld skuld. En dan my aandeelhouers vir dividende, en ek en jy weet definitief, dis my finale dividend. Nie my tussentijds nie, dis my finale dividend, wat aan die einde van die jaar verklaar is, maar nog nie betaal is. Dis belangrik, dat jy jou gewone aandele kapitaal moet ken. Dis my aandele aan die begin van die jaar, plus nuwes uitgereik, plus teruggekoop. En dit wat ek teruggekoop het, kom die gemiddelde prys van dit wat ek teruggekoop het by my aandele kapitaal nota in. En dit gee vir my die einde van die jaar. Gaan kyk na die vraag hier, die maklikste een om hierheen te doen is om in te vul wat jy het en dit te gaan uitsoek dit wat ons kort. Wat behoue inkomste betref, is dit my saldo aan die begin van die jaar, my netto wins na belasting. Partykeer verwar ons dit en partykeer moet ons om terugwerk van voorbelasting na nabelasting toe en dan gebruik ons ons breek. Dit wat ek het, kom ook onder die lijntjie, dit wat ek wil het, kom ook die lijntjie. Dit wat ek teruggekoop het, daai twee kies loop saam en daar kom die premie in, dit wat ek extra betaal het. My gewone aandele dividende, my tussentijds wat ek reeds betaal het en my finaal, en dit moet korreleer met my balansstaat, met my aandele dividende by my bedrijfslaste. En dit gee dan my saldo aan die einde. Die twee notas, krities, en dan asseblief, ouwens, ek en jy sê, ons kan nie kom skryf sonder nota 3, wat gaan oor tasbare waardes nie. En dit bring my aan die einde van vraag 1, wat ek vermoed wat gaan wees, is die inkomste staat en die waardestaat. Vraag 2 gaan oor die kontant vloeistaat. En as hy aanvankelijk na die kontant vloeistaat kyk, dan het ek en jy vir mekaar gesê, het is baie moeilik, en het lyk na groot hoeveelheid werk om te leer. Die geheim wat ek en jy gesê het, ons vat om en ons breek om in sy komponente op, en as ons die komponente uit mekaar uitbreek, dan leer ons een komponent op die slag. Die eerste komponent van die kontant vloeistaat is kontant uit bedrijfsaktiwiteit. Dit is kontant dier bedrywighede voortgebring, wat sy eie nootaakje het, en onthou ek en jy het gesê, hierdie nootaakje kom eindelijk apart, maar hier te kom vir jou getoon recht by kontant dier bedrywighede voortgebring. Hierso is dit my netto wins voorbelasting, dan suiwer ek om aan ten opsigte van waardevermindering en rentes, en onthou my rente is my renteoplening plus my rente op oortrokke bank. Dit gee vir my bedrijfswins voor een verandering in bedrijfskapitaal en dan gaan kyk ek na my toename of afname in voorraad. Een toename beteken my kontant het minder geword. Een toename in debiteere, kontant het minder geword. Een afname in krediteere beteken nie so dat my kontant het minder geword. Onthou, as hulle belasting insluit by debiteere en krediteere, moet jy dit nie gaan verreken hierby nie, want hy het sy eie nootheid. Onthou, belasting is nie deel nie, SARS is nie belastdeel van my debiteere en krediteere by berekeningsbeleidings. Dan tel ek by my rente wat ek betaal het, daar is 'n verskil tussen die rente wat aangesuiwer is, en dit wat ek fisies betaal het, en dit wat ek betaal het, maak die kontant minder. My dividende wat ek betaal het minder, en die dividende wat ek betaal het, is altyd my vorige jaar se finale dividend, plus my die huidige jaar se tussentydse dividend. En daai enetjie het ook sy eie nota uit die nota 3 van die kontant vloeistaat, so gaan weet dit ook vir my asseblief. Dan kom belasting betaal in, wat
of my kontant minder maak. En ek en jy gebruik nota 4 SAID. Onthou my begin saldo kan of by debiteure of by krediteure staan. As hy by debiteure staan aan die debietkant, as hy by krediteure staan aan die kredietkant. Bank is altyd aan die debietkant en dis die een wat ek gebruik om belasting betaal te bereken. En dan is inkomstebelasting altyd aan die kredietkant en dis die enetjie wat my inkomste staat is wat my belastingplikting vir die jaar is. Die einde van die jaar ruil om, want onthou ek en jy het gesê oor, dis die belangrike een, oor, oor af. So as my eindsaldo by krediteure kom, begin my oorgebring aan die kredietkant. As my eindsaldo van belasting by debiteure is, kom hy aan die einde van die jaar aan die debietkant, wat hy is oorgebring aan die debietkant. Ag, oorgebring aan die kredietkant en afgebring aan die debietkant. So hierdie is eintlik die maklikste. Aan die begin as hy aan die debietkant is, kom hy by af by debiteure is, kom hy aan die debietkant. Die einde as hy by debiteure is, kom hy aan die kredietkant. Die begin van die jaar, as hy by krediteure is, aan die kredietkant en aan die einde van die jaar, as hy by krediteure is, aan die debietkant. Dan beweeg ons aan na die res van ons notas toe van die kontantvloeistaat. En ons volgende nota gaan oor kontantvloe en beleggingsaktiwiteite. Ons het aankoop van nuwe bedryfsbates en onthou dit maak my kontant minder. Opbrengs met die verkoop van 'n bedryfsbate maak my kontant meer en ons gebruik die verkoopprys. En beide hierdie gebruik ek en jy dan balansstaat nota 3 wat jy by indien ken wat dit om geleer by die balansstaat. Dan is daar 'n toename in beleggings of 'n afname in beleggings. 'N Toename maak my kontant minder, 'n afname maak my kontant meer. Dis die tweede komponent. My derde gedeelte van my kontantvloei gaan oor kontantvloei uit finansieringsaktiwiteite. My opbrengs uit die aandele uitgereik maak my kontant meer, my terugkoop van my aandele maak my kontant minder en dis die totale prys. Dit is die gemiddelde prys plus die premie wat ek betaal. En dan is dit my lening. Die toename in 'n lening maak my kontant vloei meer. 'N Afname in 'n lening maak my kontant vloei minder. En dis die derde komponent van my kontant vloei staat. Die vierde komponent gaan oor netto verandering in kontant en kontant ekwivalente. Dit is kontant en kontant aan die begin, kontant en kontant aan die einde. En ek en jy het 9 uit die keer van onderaf boontoe gewerk. Moenie probeer om dit by daai antwoord uit te kom deur van bo af te werk. Werk van onderaf boontoe. Hierdie is ook nota nommer 2 van my kontantvloeistaat. Ek het dit net nie neergeskryf nie, maar moet julle by my rekry as julle al gewoon daaraan. Belangrik ouens, my netto kontant en kontant ekwivalente is my kleinkas plus wisselgeld en indien daar oortrokke is, moet ek dit ook in ag neem. Ek en jy het gesê daar kan kontant en kontant ekwivalente by my bedryfsbates wees en my bedryfslaste. As hy my bedryfslaste R10,000 is en ek is oortrokke met R10,000 en my kleinkas en wisselgeld is R500 by my bedryfsbates, dan trek ek daai twee af om 'n netto effek van 9500 oortrokke te kry. Onthou asseblief om die kleinkas en die wisselgeld ook in ag te neem. En dit ouens is die kontantvloeistaat in 'n netedop. Ek sê weer, gaan en bekom in klein komponente op, want ek en jy sê die maklikste manier om 'n olifant op te eet is een hapie op beslag. Bedryfsaktiwiteite met alles wat saam met omloop. Beleggingsaktiwiteite met net die 3. Finansieringsaktiwiteite met net die 3. Dis mos eintlik baie maklik om beleggings te onthou, want daar is beleggings, beleggings, lening met finansierings. So sterkte met hom, die kanse dat jy hom volledig gaan kry, baie klein, hulle hou daarvan om deesdae komponente op te breek.
Maar dan moet jy ook onthou, dat die gedeelte van hierdie vraag is nog ontleding, is nog berekeningkies wat jy moet doen ten opsigte van ontleding. Die belangrikste een wat jy elke keer vra is my bedrijfskapitaalverhouding, bedrijfsbates teenoor bedrijfslaste. En onthou wat ek en jy gesê het, regs is altyd 1. My vierproefverhouding, bedrijfsbates, sonder handelsvoorraad teenoor bedrijfslaste, regs is 1. En onthou hierdie is hulle baie lief om op te gebruik by my balansstaat om die balansstaatsgesig te voltooi. Onthou my persentasie opbrengs op aandeelhouers belang, wat jy ook moet kan doen, en dan is daar altyd aan die begin een baie makliker enetjie, waar hulle sê, wat is jou persentasie bruto wins op omzet? Lees net die woord, persentasie bruto wins op omzet, sit my bruto wins op omzet persentasie maal 100%. En onthou wat sê ek en jy, jy moet gaan raai, jy kan nie hier so niks doen, want aan die ander achterkant van jou vraagstel gee al die formules vir. Hulle sê net nie wat die regte formule is. So jy moet iets daar gaan raai as jy nie weet nie. Maar onthou, ons skryf nie die formuletjie uit nie. Ek en jy gaan en maak vir ons een koordinetjie, soos bedrijfskapitaal is BB dubbel punt BL, vierproef BB minus HV dubbel punt BL, en dan begin ek van boe af en ek lees weer deur en ek vul die inligting in, soos ek daarby uitkom. Sterkte met vraag 2, hierso is waar ons punte val. Wat vraag 3 betref, is daar sekere verhoudings wat altyd gevra word. Hulle gaan vir jou vra, lewer kommentaar oor likwiditeit. Onthou die drie belangrikstes, bedrijfskapitaal, vierproefverhouding en jou voorraad omsetsnelheid. Onthou wat ek en jy gesê het, noem die verhouding, gee sy syfers en vergelyk en maak 'n opinie. Vierproefverhouding, 2020 2 tot 1, 2019 1,8 tot 1. Verbeter met 0,2%, hoekom? Want ons maak meer gebruik of ons het meer debiteer as in die verlede. Onthou ook, voorraad is die uitskieter. Voorraad is die probleem met alles opvoeding, want voorraad is nie ons gunsteling produk nie, want het kan verouderd, het kan stof opgaar, het kan gesteel word. Tweede ding wat altyd vra is risiko en hefboom. En ek en jy sê die belangrike een waar ons kyk is skuld-ekwiteitsverhouding en ons kyk ook na opbrengs op totale kapitaal aangewend. Daar is die kritiese een wat partykeer vergeet ons om. Opbrengs op totale kapitaal aangewend. Vergelyk hierdie tweetjies vooral jou opbrengs op totale kapitaal aangewend met die rentekoers vir die bank in jou graad. En onthou, dan sê ek en jy is hoog geraad of laag geraad, dis die risiko, die onderneming kan meer geld neem, kan nie meer leen en as hy meer leen, gaan dit in 'n hoër rentekoers plaas. So jy moet weet wat jou verhoudings op likwiditeit, jy moet jou risiko en hefboom ken, want dit word elke keer gevra. Dan word jou dividende terugbetalingsbeleid ook gevra. So jy moet gaan kyk na jou dividende uitbetalingskoers, en onthou wat sê ek en jy, as my uitbetalingskoers hoog is, is dit om die aandeelhouers gelukkig te hou. As my uitbetalingskoers laag is, is omdat ek van my eienaarsbelang terughou vir verdere uitbreidings en sodoende die besigheid verder te wil uitbrei. Gaan kyk op, die nuutste is, hulle wil graag hê die twee besighede met mekaar vergelyk. Besigheid A se is hoog, hoekom? Want hulle om die aandeelhouers gelukkig hou. Dit gebeur gewoonlik wanneer my besigheid nie meer baie suksesvol is nie, wanneer sy winsopslag daal en die winste wat hy maak en die dividende. As hy laag is uitbreidings, dis wanneer daar groei in die onderneming is, wat hoe meer ons groei, die meer winste verdien ons op die lang termyn. Dan houtjies, gaan dit oor terugkoop, onthou, dikwels verhale vir jou, wanneer moet jy hoeveel aandele met jou koop, om een meerderheids aandeelhouer te word. Dis altyd die helfte plus 1 aandeel. So as daar 100.000 aandele uitgereik is, om een meerderheids aandeelhouder te word, dat ek 50.000 aandele het, dis hier 50.000 in 1 aandele. En ons moet ook gaan vergelyk die prys met die markprys. Waarin koop ek het terug, om vergelyking met die markprys.
hoekom is ek bereid om meer vir dit te betaal as die markprys, want ek sien groei. Hoekom is die mense bereid om minder as die markprys te bepaal, want die syfers dui daaraan dat die besigheid nie bestuur word nie, en dat die winste daal, dividende daal, opbrengs daal, daal. Goed, en dan onthou ons auditverslag, en ek en jy sê ons het 3 auditsverslag, gekwalificeerd, ongekwalificeerd en weerhouding. En die maklikste manier, ongekwalificeerd is wat ek soek, dis 'n regmerkie, soos baie van my goed het op jou vraestel gaan verskyn. Gekwalificeerd, halfpad reg, daar's gedeeltes wat reg is, weerhouding is negatief, daar's niks reg op weer daarvan. Die beste is, vat jou vraestelle wat ek reeds vir jou gegee het, jy besit 6 vraagstelle, en werk hierdie uit. En dan nou ons, as ons daarby gaan, dan gaan ons na korporatiewe bestuur toe. Net 'n paar dinge, binnehandel. Binnehandel is wanneer ek insaai het, inligting wat in die toekoms van die besigheid gaan gebeur, gaan hulle bijvoorbeeld 'n hoë dividend uitreik, gaan hulle omsigtigheidsverslag uitreik, en dit geef my 'n voorbeeld vir die koop en verkoop van my. Die vergoedingskomitee is die mense wat bepaal hoeveel word my direkteure vergoed. Onthou, my direkteure word vergoed deur my vergoedingskomitee en hulle werk vir die besigheid en bestuur die besigheid. Nie werk vir bestuur die besigheid. Al die aandeelhouers kan nie die besigheid bestuur nie, hulle besit net 'n gedeelte van die besigheid. Dan is daar goeie korporatiewe bestuur en gewoonlik word goeie korporatiewe bestuur bepaal deur die markprys. Hoe beter my besigheid bestuur word, hoe meer is die mark bereid om te betaal vir my aandele. So die markprys bepaal die siening van my onderneming in opsigte van hoe goed hy bestuur word. Gaan kyk ook na die vraagie wat al vir jou gesê het, wat is die eienskappe van goeie korporatiewe bestuur? By jou een vraagstel was al 7 punte waarteen ons gewerk het. En dan sal jy sien, jy direkteure, dit is die ouens wat deur die vergoedingskomitee betaal word om my besigheid te bestuur. Ek het uitvoerende en nie uitvoerende direkteure. Uitvoerend is die ouens wat heeltyd besig is in die onderneming. Nie uitvoerend is ouens wat hulle eie ding het wat net so nou en dan betrek word by belangrike besluite. En dan mense, is dit my storie. My aanbeveling is as jy die vraestelle deurwerk, begin eers met vraag 1. Vat die 1, 2, 3, 4, 5, 6 vraagstelle wat ek vir jou gee en doen almal se vraag 1 gelyk. Dan vat jy vraag 2, doen almal se vraag 2, vraag 3 sin en dan vraag 4 sin. Ten slotte wil ek net baie dankie sê vir Tamara, hulle wat so hard gewerk het dat ek hierdie video kan saamstel. Ek is jammer dat ek dit nie op 'n digitale manier gedoen het nie. Nou as al foute is, is ek een mens, ek het die foute gemaakt, sien jou by die extra klas die 14e, en baie sterkte, jy het die vermoë, ek geloof jy sal goed gaan, baie dankie en sterkte. Hier komt dan die Mara's genoemde afspraak.